Hallo julle, dit is Margriet hier van die Rissimmer Gerald Kookspan. Ons kuier vandag by Suzanne en Roy van Etkins Tomatieboerdery. En sy het vandag vir ons 'n spesiale tomatiedis voorberei. Hier sien julle die pragtige tomaties wat amper gereed is in die, by die Etkins Tomatieboerdery in een van hulle tonnels. Suzanne. Hoi julle, ek is Suzanne, ek vandag vir julle voorberei 'n tomatiegegeurde rys. Van die bestanddele wat ons gebruik het is knoffel, Italiaanse tomaties in saus, gemmer, suurroom, komyn, botter, soetrissies en suurlemoen. Kry die week jou Rissimmer Gerald vir meer inligting, foto's en resep vir Suzanne se tomatiegegeurde rys. Baie dankie aan Rissimmer Gerald se kookspan wat vandag by ons kom kuier het.